Ek is Karika Joubert se ma. Sy sukkel al die afgelope jaar met hoofpynne en ons het haar gereeld dokter toe gevat daaroor en hy het net elke keer medikasie voorgeskryf wat vir 'n uur of wat gehelp het en dan die hoofpynne weer teruggekom. Sy het by die skool gesukkel, haar punte het geval en ek het op die Facebook het ek gesien van die Hedy kliniek en ek het besluit om 'n afspraak te maak. Ons het haar gebring, sy het nou 'n week of wat sy die plaatjie dra en dit het haar, die week wat voorbij is, het sy nog net 2 keer gekla oor hoofpyn. So ek glo en vertrou dat die plaatjie gaan al haar probleme oplos en dat sy minder gaan kla, meer sport weer doen en haar schoolwerk gaan optel. Ons glo en vertrou dat dit sal so gebeur. Jy? Ek is Karika Joubert en ek is 11 jaar oud en my kop en my hoofpyn het laas jaar begin, dit het baie erg geraak en toe my ma die afspraak maak en ek die plaatjie gekry het en toe help het ook baie.